Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Het die ervarings wat jy deurgemaak het in jou lewe dalk van jou 'n ander mens gemaak as wat God vir jou oorspronklik bedoel het om te wees? Het van die keuses wat jy in jou lewe gemaak het, gemaak dat jy hopeloos voel wanneer jy dink oor jou toekoms? Wanneer 'n mens jou selfwaarde in die lewe verloor, is dit soms selfs moeilik om te glo dat God jou kan lief hê. Maar die feit is, hy doen. Hy weet dat daar weggesteek binne in jou 'n persoon is wat groot dinge vir hom kan doen. Maar jou potensiaal om groot dinge in die wêreld te doen, word grootliks beperk wanneer jy van God gediskonnekteer is. Jy sien, wanneer ons God leer ken, hom soos regtig leer ken, vul dit ons met hoop en vertroue, want ons besef dan dat hy groter is as enige situasie wat ons ooit sal teekom. Wanneer ons God se karakter en sy liefde vir ons leer ken, maak dit dat ons hom vertrou in al die areas van ons lewens. Satan wil hê ons moet dink aan al die dinge wat ons nie kan doen nie. Hy wil hê dat ons onsself met ander moet vergelyk en op ons swakhede fokus. Wanneer God egter na ons kyk, sien hy ons potensiaal raak. Hy wil hê ons moet fokus op hoeveel ons kan doen deur hom. Hy wil hê ons moet staat maak op sy krag en vermoë om die groot dinge te doen wat hy vir ons beplan het. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 2 vers 9: Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. Miskien is jy al vir baie jare van God gediskonnekteer. En vandag dink en glo jy dat dit te laat is vir God om nog groot dinge deur jou lewe te doen. Dis nooit te laat nie. Hy is jou skepper. Hy sien jou as hoogs waardevol en hy ken jou potensiaal. As jy vandag elke deel van jou lewe aan hom sal oorgee, sal jy begin sien dat al die dinge wat hy vir jou voorberei het, skielik tot lewe kom. Here, dankie dat u potensiaal in my raak sien, selfs wanneer ek self sukkel om dit raak te sien. Maak my oë oop vir die gawes en vermoëns wat u aan my geskenk het en lei my om dit tot hul volle kapasiteit te gebruik. In Jesus naam bid ek dit.